Goeiemôre. My naam is Pastoor Pieter van Wyk en ek groet jou uit 'n koue Bultfontein uit, maar 'n geseënde Bultfontein. Ek moet erken, dis vandag so bietjie warmer as wat dit hierdie laaste week was. Maar dit is nog koud. Hierdie Vrystaat winter vat jou vas. Dis vandag wat, die 14de Julie. Die tyd loop. En ek wil vanmôre met jou net iets kortliks deel. Moenie moedeloos raak nie. Liewe genade, mens kan so maklik moedeloos raak. En ek verstaan hoekom mense moedeloos raak. Dis die een aanslag op die ander. Dis die een negativiteit op die ander. En dis asof jou liggaam dit nie meer kan vat nie. En as jou liggaam dit nie meer kan vat nie, dan begin dit 'n effek vat op jou gees. Maar as jy begin om volgens God se gees wat in jou is, want hy leef in jou. Jy is tot alles in staat deur Christus wat jou krag gee. Dan begin die moedeloosheid verdwyn. Ek wil jou bemoedig vanmôre. Hou jou oë gefestig op Jesus. Hy is die volëinde van jou geloof en hy is jou leidsman. Romeine 12:2. Hou jou oë gefestig op Jesus. Hy is die volëinding van jou geloof. Hy is jou leidsman. Moenie moedeloos wees nie. Hou goeie moed. God se blessings is daar om jou deur te trek. Baie mooi bly. Ons praat weer 'n keer, hoor. Bye bye.